Hey, ek staan hier van Wrestlerish en jy kyk MK Flits. I hope the ground swallows you whole. Hi, we're Albert and we're at Park Life in Joburg. We're having a ball. Are you enjoying Park Life? We're loving it. I love Park Life. Park Life! Woo! Unbelievable. Like, it's really rare to find a day fest. Like, Dis baie lekker, ons geniet dit hierso. Ja, en die band is awesome. Park Life is insane. I'm loving it. It's amazing, it's so fun. It's such a beautiful way to spend a day. I hope the ground swallows you whole. MK, you ran, support the local scene. Your love Just do this the whole time. grave Let's make it awkward. with all those fishes. We've got two of the ladies of By Benecos. Actually, you just came from Fashion Week, am I right? Yes. You walked the catwalk. Yeah. And in this. The first time I walked on that stage, on that catwalk, everyone was just, they were just blown away. They were all, their faces looked like this. Safe to say you're Isn't it beautiful? And it's a curtain. You can, when you're not wearing it, you can hang it up on your curtain rail. How long did it take you to finish all of those drinks? Finished half of them within half an hour. Hy praat stront. I just want to know, did you put on sunblock? Because the sun is shining. Little awkward. Hey, ek's Werner van Wrestlerish en hier is die nuwe Wrestlerish Crash. Ons sal jou kinders opdonder. Your love is like an open grave. Werner van Wrestlerish. Hallo Jean. Hallo Werner, welkom by Park Life. Jy het ver gery van Pretoria af, né? Dis nie so bad nie. Ek kry dit anyways twee keer 'n week anyway vir band practice. So. Okay. Dat was lekker om jou hier. Dit is lekker om weer met jou te praat. Ja. So kom ons vat dit terug na die eerste single nou van die nuwe album. Battleground het regtig goed gedoen nou vir julle. Julle het hom lekker vroeg release voor die album uitgekom het. Was dit die plan geweest van die begin af? Net put 'n single out there en laat die mense 'n bietjie gewoond raak aan en dan bring ons die album uit. Ja, ek dink ons was soort van soos alles wat ons wou doen is ons wou mense soort van in dit weer terug in ease. Ek dink omdat ons so lank 'n break gevat het, was dit soort van moeilik om te besluit, do you come out with like a bang or do you kind of just ease people into it? Dit is soort van soos ek dink om mense in te ease gaan makliker wees. So was kind of die plan maybe. Kom sê dit was. Okay, Ja. ons sê dit was. Claim it. Claim it. Vertel my ek het op Facebook gesien Gareth Cliff hou nie van die song jy of pis hom af. What's the beef there? Het jy hom al ontmoet? Het jy al face to face hom gesê, "Here you go"? Ek het al Gareth 'n paar keer ontmoet, and it was very like quick conversation. Ek dink dit was maybe bietjie uit konteks uit gevat. Die ding wat hy gesê het is hy kan nie glo iemand sal dit vir iemand anders te sê nie. Lyrical content obviously. En hy het dit gedink is baie mean. Ek dink is so mean nie. Nee, is glad nie. Dis eerlik. Dis eerlik. Ja, exactly. Dis wat ons kort in die lewe is, eerlikheid. Want almal lieg vir mekaar. Ja. En as 'n grond jy moet sluk dan Ek hoop die grond sluk jou heeltemal in. Voetbal. Die video was ook baie cool geweest vir my. Heeltemal 'n cool nuwe konsep wat julle gedoen het. Julle het gewerk met Brendan Barnes, Crash Car Burn vibe. Het hy met die konsep opgekom, het julle 'n bietjie gehelp? Wat was die idee? Yes, ons het die vorige video wat ons gedoen het, Bodies of Water, ook saam met hom gedoen. En hy was net ongelooflik geweest. So met hierdie een was ons soort van net soos, dude, go with it. Run with it, whatever you want to do. Ons is cool. Like jy weet, you're a master of your craft. It's fine. So dit was pretty much alles sy idee geweest en dit was lekker want ons was soort van bietjie die humoristic kant van die band uitbeeld. Ek dink almal dink ons is baie serious oor die lyrical content, maar ons is nie regtig nie. Ek bedoel ons drink heeltemal te veel en kuier en 'n goeie tyd soos al die ander bands in die land. So ja, dit was soort van die idee geweest om bietjie soos daai, jy weet, tongue in cheek tipe ding uit te beeld. Maar het was 'n lekker shoot geweest behalwe vir in die kus lê vir 8 ure. Oh, well, you've got to do what you got to do for your craft. Ja, vir jou craft. So die album doen baie goed ook. Ek het gesien toe hy uitgekom het op iTunes was social media buzz. Dit was so half die word of mouth wat gesprei het. So hy's op iTunes, hy's daar en mense het net, they freaking loved it. Ja, ek's baie bly. Ons is bietjie skrikkerig want die album is bietjie heavier en ek sing so klein bietjie minder. En Candice is obviously nou meer van 'n feature. So die oorskakelingproses, maar weer eens, jy weet, ons was maar skrikkerig geweest oor hoe ons dit gaan doen. Maar alles het uitgewerk en ons is baie happy. Die album is nou volgende week in winkels en stuff. So processes. Yes. Ja. Jy het net van Candice gepraat. Dis 'n baie cool kombinasie, julle stemme wat baie baie cool komplementeer. Die harmonies en stuff. Ken jy al lank? Het julle al voorheen saam gewerk het, dus jy so kan work with us of hoe het dit gebeur? Candice is al pretty much eintlik technically soos die fifth of die sixth member van die band gewees van ons begin het. Sy gaan al met Dave uit vir, ek dink hulle is al 8 jaar saam. Wow, okay. So it was just kind of like, "Hey, jy kan mooi sing." Come here. Ja, en yes in. So ja, net maklik uitgewerk. En sy is maklik om mee te werk. Sy is ongelooflik humble oor haar talent, wat lekker is. Sy's nie 'n diva nie. Ek nou weet nie. Ek wil sing. Cool. Wanneer is die volgende single op pad? Wanneer kan ons hom expect? Einde van die maand, sy naam is Backwards. En is bietjie weer eens anders. Dis soort van 'n bietjie meer 'n rocky, upbeat kind of thing. Maar hy het nog steeds daai Battleground harmony elements in, ja. Werner, dankie, man. Awesome. Waardeer jou Sien jou by die tyd. bar. Sien jou by die bar. Ah ja, sien jou by die bar.